Kersfees in Afrika. Jy luister na Klawerklets in Afrikaans. In die uitgestrekte vlaktes van die Afrika son het die groot vyf, die leeu, olifant, buffel, renoster en luiperd, besluit om hierdie jaar 'n spesiale Kersfees te hou. Hulle het geweet dat dit 'n groot taak sou wees, maar hulle was opgewonde om iets besonders vir al die diere in Afrika te doen. Die leeu, as die koning van Afrika, het die vergadering gelei. Ons moet seker maak dat hierdie Kersfees een is wat niemand ooit sal vergeet nie, het hy gesê. Elkeen van ons het 'n spesiale taak. Die olifant, met sy groot geheue en krag, het besluit om die versierings te hanteer. Hy het sy slurp gebruik om helder blomme en groen takke van die bome af te pluk en dit rondom die groot akasiaboom in die middel van die savanna te hang. Die boom het pragtig gelyk met al die kleurvolle versierings. Die buffel, bekend vir sy vasberadenheid, het besluit om die feesmaal te reël. Hy het die ander diere gevra om hul gunsteling kos te bring. Die voëls het sappige bessies gebring. Die ape het ryp vrugte gepluk en die mure het soet heuning uit die muurshope versamel. Dit was 'n feesmaal wat almal se monde laat water het. Die renoster, met sy sterk beskermende aard, het besluit om seker te maak dat almal veilig en gelukkig was. Hy het rondgeloop en gesorg dat elke dier 'n plek het om te sit en die fees te geniet. Hy het ook seker gemaak dat die jong diere naby hul ouers was, sodat niemand verlore sou raak nie. Die luiperd, met sy vinnige bewegings en skerp oë, het besluit om die vermaak te reël. Hy het 'n groep voëls gevra om Kersliedere te sing en die ape het 'n vrolike dans opgevoer. Die diere het gelag en gesing en die avontuur en atmosfeer was gevul met vreugde. Op Kersaand het die groot vyf bymekaar gekom onder die groot akasiaboom. Die diere van die savanna het rondom hulle gesit en die pragtige versierings bewonder. Die leeu het opgestaan en gesê: Hierdie Kersfees is spesiaal omdat ons dit saam vier. Mag die gees van Kersfees ons harte vul met liefde en vriendskap. Die diere het gejuig en die fees het begin. Hulle het gesing, gedans en heerlike kos geniet. Die groot vyf het gesien hoe gelukkig almal was en geweet dat hulle iets besonders gedoen het. En so het die groot vyf van Suid-Afrika geleer dat Kersfees nie net oor die geskenke en die kos gaan nie, maar oor die liefde, omgee en vriendskap wat gedeel word. Hulle het geweet dat hierdie Kersfees een was wat niemand ooit sou vergeet nie.